Ons bid saam en ons dank die Here vir hierdie wonderlike aand. Vader, baie dankie vanaand vir 'n voorreg en 'n geleentheid, Here, om weer eens op hierdie wonderlike Woensdag aand die tyd te kan gebruik om Here uit u woord uit opnuut weer te lees en te kyk en te praat en Here mee te deel aan mense wat hierdie aand, Here, dit van belang beskou om gevoed te word met die brood van die lewe, die woord van God wat lewend en kragtig en skerp is. En ek eer u vanaand vir so wonderlike geleentheid. Heilige Gees, maak vir ons die dooie letter lewendig, spreek in ons harte in, Here, en dankie vir verandering in ons lewens, die Gees van die Here, die Gees van lewe, die Gees van waarheid. Here, ek dank u vanaand vir so wonderlike geleentheid, en ek eer u daarvoor in Jesus naam. Amen, en amen, en amen. Nou ja, 16 September 2020, wat 'n voorreg om lewe in onsself te kan hê, asem te kan haal, te kan hoor, te kan praat, te kan loop, te kan luister. En kom ons gaan so 'n paar oomblikke. Ek wil vanaand so 'n bietjie met u praat uit die woord van die Here oor iets wat belangrik is in die tyd waarin ons lewe. En ongeag, kom ons kyk vanaand verby dit wat in die sigbare is, dit wat in die natuurlike lewe gebeur. Kom ons kyk 'n paar oomblikke by dit verby. Ons fokus nie vanaand op corona of op COVID-19 en die goed, maar ons fokus vanaand 'n oomblik op my en op u self oor ons eie lewe en ons lewens wat ons op hierdie aarde lewe, omdat Christus Jesus vir ons as mens gesterf het aan 'n kruis en ons vanaand daarop onsself beroem daarin dat ons kinders van die lewende God is, wedergebore mense, gelowige mense, Christen mense. En ek wil vanaand so 'n bietjie met u praat rondom dit. Nou, as nuwe mens, as 'n nuwe skepsel, as die geslag van God, in die bloedlyn van God ingedoop, met sy DNS, het ons vanaand ons veronderstel om totaal 'n nuwe benadering te hê en 'n nuwe ingesteldheid, 'n ander ingesteldheid, want die woord sê, kyk, die ou dinge het verbygegaan. Kyk, alles het nuut geword. Die ou dinge, die ou patrone, die ou maniere het verbygegaan. In die regte vertaling, dit het tot nuut gegaan. Dit bestaan nie meer nie. Dis geëlimineer. Kyk, alles, nie net sommige dinge nie, alles in jou lewe, in u lewe, in my lewe, het nuut geword. Ons hele lewe is nou nie meer in die verlede nie. Ons hele lewe is nou nie meer vasgevang in wat in die aarde aangaan nie. Ons gewoontes en ou familiestambome, dit maak nie meer saak nie. Ons is totaal verander en vernuwe in 'n nuwe geslag, 'n nuwe ingesteldheid, 'n nuwe lewe, 'n nuwe uitkyk, 'n nuwe verstand, 'n nuwe denkpatroon. Alles het nuut geword. Dit is nogal moeilik om dit vir jouself te kan sê, kyk, ek is 'n nuwe skepsel, ek is 'n nuwe mens, ek is nie meer net mens nie, ek is nou God se skepping, ek is 'n nuwe geslag, ek het 'n nuwe ingesteldheid, ek is nie meer aards nie, ek is nou 'n geestelike mens, gebore uit God uit, wat in 'n liggaam woon, om op hierdie aarde 'n verskil te kan maak. Nou, dit is iets wat elke mens, elke persoon, wat vanaand bely en glo dat hy 'n wedergebore kind van God is, dat hy 'n weergebore mens is, 'n geesmens is, 'n Christen is, 'n belydende Christen, 'n gelowige mens is, behoort dit vir homself te sê, ek is nie meer soos ek was nie. En my verlede dikteer nie vandag my hede nie. Weet jy, ek wil vanaand by hierdie punt gou vas staan net 'n oombliekie. En ek wil vir u sê dat ek vind dit elke dag van my lewe, hoe dat mense, Christen mense, so vasgevang is met vrese van die verlede, wat vandag hulle lewens nog steeds beïnvloed. Die Bybel sê, die woord van God sê, as die Seun jou vrygemaak het van jou verlede, is jy waarlik vry. Ons kan maklik skrifte quoteer, ons kan maklik die Bybel lees en 'n versie onthou en dit daar iewers hou, en wanneer dit reg is, op 'n mooi oomblik kan ek 'n versie herdenk en herhaal en ek kan die versie weer
vir iemand gee, maar self is nie vry nie. Self word nog geïntimideer en word nog beïnvloed deur dinge wat gebeur het en vrese ontstaan en ek is nie waarlik vry terwyl ek voorgee dat ek waarlik vry is. Dis iets wat elke mens vir homself moet uitklaar. Ek kan dit nie vir u doen nie en iemand anders kan u nie help nie. U kan my nie help nie. Dis iets wat hierdie persoon, hierdie man in die spieël moet met die man in die spieël praat en sê, hoor ek sê vir jou, jy is nie vry nie, ek en jy moet vrykom. Wat maak dit saak? Dit maak baie saak, want ek wil vir u sê, Jesus Christus het dan juist aan 'n kruis gesterf om ons vry te koop, om ons vry te maak, om ons los te koop, om ons los te maak van 'n ou patroon, van 'n ou mislike lewe, 'n lewe wat gedure deur op en af en op en af, terwyl hy ons op 'n plek bring, hy sê, ken my in al jou weë, en ek maak jou paaie vir jou gelyk, hy sê, ek vul die laagtes op, ek maak die hoogtes gelyk, dat jy op 'n gelyk pad kan loop. Ek het 'n versie wat hier in my hart rond bons in rondop wat ek vir jou wil deurgee. In hierdie vers het jy al baie gelees, baie gehoor, dalk of miskien nog nooit gehoor nie, ek weet nie. Maar ek lees in Handelinge 17 vers 28, want in hom lewe ons, beweeg ons en is ons. So sommige van julle digters gesê het, want ons is ook sy geslag. Goed, kom ons gaan gou terug, dan begin ons weer. Hy sê, want in hom, dis in Jesus Christus, in hom lewe ons. So waar lewe ons? In hom, in Christus. Ons lewe is vanaand in Christus. Ons lewe is nie vanaand in hoeveel vriende ek het nie. Ons lewe is nie vanaand in hoeveel pelle het ek nie. Ons lewe is nie vanaand in hoe groot lyk my bankrekening nie. Ons lewe is nie vanaand in hoe goed gaan dit met my nie. Hy sê, want in hom lewe ons. In hom beweeg ons en in hom is ons. Want as digters wat gesê het, ons is sy geslag. In him we live, in him we move, and in him we have our being. As some of your poets have said, for we are also his offspring. So ons is vanaand die geslag van God. Ons is vanaand die familie van Christus. Ons is 'n weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar die onverganklike, die lewende woord van God, wat bly tot in alle ewigheid. Want in hom lewe ons, want in hom beweeg ons, en in hom is ons. Waar bevind ek my vanaand? Waar bevind u vanaand? Bevind u vanaand in die midde van 'n stryd? In die midde van 'n geveg? In die midde van omstandighede? Of vind u vanaand rustig in Christus? Hoeveel keer het hy die volk genooi? Hy sê, kom in my rus in. Kom rus in my. Mense vind dit bitter, bitter moeilik om in die rus van Christus in te kom. Om by hom te kom rus. Om in hom te kom rus. Om in hom ons lewe. Mense, solank u nog dink u is die bron van u lewe, terwyl u nog dink dat u is die bron van u voorspoed, as u nog dink dat u is die bron, want ek het hard gewerk, ek het geswat, ek het 'n lewensondervinding en ervaring, en ek wil vir jou sê, solank jy nog dink dat jy gaan jou lewe voorspoedig maak en jy gaan self jou lewe, wil ek vir jou sê, gaan jy gedurig deur voor 'n uitdaging van mislukking kom. Maar wanneer Christus Jesus die bron van jou lewe is, die bron van jou voorspoed, die bron van jou oorvloed, wanneer hy jou bron is, hierdie bron Jesus Christus is onuitputlik. Ek sê hy's onuitputlik. Jy kan, daar is dinge wat jy kan doen in Christus, wat jy net nooit kan, jy kan dit nooit ophou doen nie, jy kan dit nooit, sy liefde raak nooit op nie. Hoe meer liefde jy gee, hoe voller word sy stoor van liefde. Hoe meer jy liefde gee, hoe meer is daar liefde. Hoe meer jy finansies uitdeel en mense help, hoe meer maak God jou stoorkamers vol. You can never outgive
God. You can never use everything, all the resources. No, the more you give, there will always be more. Because God is the all-sufficient one. So ek moet vanaand vir myself sê, Christo van die kerk, jy is nie so goed soos jy dink jy is nie, jy is nie die ou wat jou beursie follow nie, jy laat nie jou bankrekening klop nie, jy laat nie dinge gebeur nie, jy is nie die ou wat nou, nie, Christus Jesus is die een, maar jy moet in hom bly, want in hom lewe jy, in hom is jou oorvloed, in hom is jou voorspoed, in hom is jou totale vrede en vreugde en geluk, in hom kan jy beweeg, en in hom is jy mos. En dit moet ek gedurig deur vir myself sê. So, wanneer ek en u onsself in hom bevind, hoe bevind ek my dan nou in Christus? Weet jy, Paulus skryf, dat bevestig hy, hoor mooi, hy sê, want ons is mos nou sy geslag. Nou sê Paulus, hy skryf 'n briefie aan die gemeente in Efesiërs 2 vers 10, sê, want ons is sy maaksel, geskape in Christus. Waar is ons geskape? Jy sien, Adam was uit die aarde aards, maar die weergebore mens is van die Here uit die hemel. Hy sê, ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus. So, ek wil u sê, kom ek gaan vir u verduidelik. We are created in Christ Jesus. Wedergeboorte, die nuwe skepsel mens, is 'n gawe, 'n geskenk van God aan die mens. Kom, ek gaan nie vir u dit net so lig, ek wil nie baie diep hierop ingaan nie, maar ek kan baie diep hierop ingaan en ek kan skrif op skrif op skrif op skrif quoteer en ek wil dit nou nie vanaand doen nie. Ek sal, as jy wil, ek wil dit doen, sal ek by geleentie vir u doen. I've got teachings about this. Maar toe, as er 'n kind gebore word, wanneer 'n kind gebore word, dan, wanneer die vrou ontsluit en geboorte word gegee, dan kom die koppie eerste uit. As die babietjie in die buik van die moeder nog nie reg gedraai het nie, dan kan sy nie geboorte gee nie. Dan moet daar 'n snit plaasvind om dan die kind te help, om dan nog nie te lank in die moeder se buik te bly nie. Jy weet, toe Jesus, toe die derde dag, toe die graf oopgaan, toe stap hy eerste kop uit. En hy is die eersgeborene, is in die Bybel, van die hele skepping. Jesus Christus is die eersgeborene van die hele skepping. Ek dank God, en toe hy as eersgeborene in die aarde ingebore word, en hy kom by die graf uit kop eerste, toe word daar geestelike verklaring gemaak, die hele wêreld is nou weergebore, in die opstanding van Jesus Christus uit die dode. Nou sê Paulus, nou sê Petrus, geseënd is die God en Vader, want ons die wedergeboorte geskenk het. En wedergeboorte word alleenlik jou deel deur geloof in Jesus Christus en sy opstanding uit die dode, en te verklaar Jesus Christus is die eersgeborene van die hele skepping. En toe ek dit verklaar met geloof en ek neem dit aan, toe word ek geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God vir ons voorberei het. Mense, hoekom sê ek hierdie goed vanaand vir jou? Om vir jou te sê, in watter spesie het God jou geplaas? In watter posisie het God jou geplaas? In watter nuwe geslag is jy ingebore? Jy's nie vanaand meer in jou aardse geslag nie. Jy's die geslag van God in Christus Jesus. Hy sê, ons is geskape tot goeie werke. Watse werke? Goeie werke. Watse werke? Goeie werke wat God vir ons voorberei het.
He predestined us for good works, that we should walk in it. Dat ons daarin sal wandel. Ek sal nog met u praat oor die wandel met God. Ons is geroep deur God om met die Gees te wandel. Nou sê die Bybel, ek nie is geskape in Christus, want in hom leef ons, in hom beweeg ons, in hom is ons. Die lewende saad wat in hom was, is dieselfde saad wat vandag in ons is, as 'n nuwe skepsel in Christus. Nou sê Paulus, Efesiërs 2 vers 4, maar God wat ryk is in barmhartigheid, mense, God is ryk in barmhartigheid. God is nie vanaand 'n God van oordeel, wat mense gaan oordeel en veroordeel, en mense gaan straf, en mense gaan vernietig, en Suid-Afrika staan onder oordeel van verwoesting en bloedlynvloeke. Nee, 1000 maal nee. Jesus het alle bloedlynvloeke het hy verbreek. Jy's nie meer in die bloedlyn van die kers in the toys, en vanaand die in die bloedlynvloeke van dit en daai nie. U is in die bloedlyn van God se genade ingedoop. God is ryk in barmhartigheid. Het deur sy grote liefde waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, het hy ons lewend gemaak saam met Christus, want in hom leef ons nou. Saam lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is ek gered, saam opgewek, saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. Wow. Mense, ek wil jou herinner vanaand. Jy's nie hier jy nie. As jou boeke nie klop nie, jy bly God se kind. Jy's gekroon met eer en heerlikheid. Ek wil vanaand vir u sê, baie maal sit ons vanaand in 'n situasie en 'n posisie oor die dinge wat ons bedink en die dinge wat ons spreek. Maar ons gaan nou naby kom. As jy toe ons dood was, deur ons misdade, het jy ons lewend gemaak, saam met Christus. Uit genade is ek gered. Nie uit myself nie, ek kan nie roem nie, uit genade is ek gered. En ek is saam met hom opgewek. Jy sien, Jesus was dood. Hy was dood. God het hom wat geen sonde geken het nie, sonde gemaak. Hy het die sonde gaan afsterwe. Hy het die sonde gaan aflê. Hy het die sonde dood gesterwe. En toe God hom opwek, toe word ek saam met hom opgewek in 'n nuwe lewe. En toe vat hy my weg. En hy sit my saam met hom in hemelse plekke. En ek sit vanaand in hom in hemelse plekke. U as wedergebore kind van God is vanaand nie gesetel in jou adres hier op aarde in 52 Nelson Way. Nee, jy's gesetel in die hemele in Christus Jesus. Wat 'n wonderlike plek om te wees. Nou skrop mense nog hier op die aarde rond. Hulle skrop so 'n ou hen wat iets soek. 'N ou haan wat iets soek, skrop in sy verlede, skrop hier, pik hier, skrop hier, pik hier, skrop hier, pik hier, terwyl die arend uitstyg en hy sweef en hy gebruik die winde, hy gebruik die storm tot sy voordeel, want hoe sterker die storms, hoe sterker die winde, hoe hoër kan hy gaan. Kom ons lees 'n versie aangaande hierdie goed. Kolossense 3. Mense, hierdie Kolossense gaan lees hom so 'n paar keer deur en deur totdat die woord by jou hart begin praat. Hy sê, nou sê Paulus vir hierdie mense, daai gemeente daar in Kolosse, ons skryf vir 'n brief, hy's nie tronk, ons skryf vir 'n brief aan hulle. Dan sê hy, as julle. Jy sien, want nie almal glo die goed nie. Nie almal wil dit glo nie. Paulus, okay, die skrywer van die boek Hebreërs, ek glo Paulus, maar kom ons sê nou maar, die skrywer van die boek Hebreërs sê Hebreërs 4, hy sê die evangelie was aan hulle net so bekend as ons, maar dit hulle niks gebaat nie, omdat die woord nie met geloof verenig was nie. Nou sê hy, as julle dan saam met Christus opgewek is, nou sê hy, deur die genade is ons gered, lewend gemaak,
saam met Christus opgewek. Saam laat sit in die hemel. Nou sê, as julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo, waar Christus is aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Hy sê, as jy saam met hom opgewek is, as ek saam met hom opgewek is, soek die dinge daarbo, waar Christus is en aan die regterhand van God sit, bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is. Die weet nie, hy praat hier met die gemeente en hy sê vir hulle, as julle dan nou glo, dat Christus opgewek is, en dat julle dan saam met hom opgewek is, soek die dinge daarbo, waar Christus is. Hou op om dinge hierso, hierdie goeders te ding. Soek die dinge, hy sê, bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Want daar is 'n hoër lewe en daar is 'n laer lewe. There's a higher life and there's a lower life. Nou die aardse mens dink aardse dinge. Wat bedink die mense kinders? Soos die aardse mense was, soos die aardse mens. Soos die hemelse mense is, soos die hemelse mense. Aardse mense, hulle praat aards, hulle redeneer aards, hulle word die aarde beïnvloed, hulle praat van verliese, ellende, negatief, verloor, vrese, angs, beskuldiging, so, en mense praat negatieve dinge, ja, as ek my werk verloor, en ja, as dit nou gebeur, en as ek nou, dan gaan ek my huis verloor, en as dit gebeur, gaan ek my motor verloor, en as dit gebeur, en dan gaan dit, en jy weet, in ons familie, is moet nou nie een baie ryk familie nie, en as dit, en so, nou so praat aardse mense, dit is die laar lewe, dit is die lewe van benede, dit is hier die aardse patroon, hier die aardse omgeving, waarin mense hulle bevind, en hulle is so vastgevang vanaan, en dit wat op die aarde aangaan, dat hulle nie kyk en dink aan wat daar hoe, because the life in Christ Jesus, I'm settled in heavens, I'm seated in heavenly places, I'm settled in Christ, so I think of the things of beyond the higher life, and I speak the higher life, and wat ek praat, wat ek spreek, dis waar ek myself gaan bevind. Jy sien die hoër lewe, the higher life, the higher paradigm, is gesprekke wat nie van hierdie wêreld is nie. Ons is wel in hierdie wêreld, ja. Ons is in hierdie wêreld, maar nie van hierdie wêreld. Jesus sê vir Pilatus, my koninkryk is nie van hierdie aarde nie. My koninkryk is nie van benede nie. My koninkryk is van bo. Jy sien, ek het nou die hand gelees, hulle sê, net 'n kraai kan 'n arend aan sy nek pik, en as hy lank genoeg hou, kan hy hom doodmaak. Maar die oomblik as die kraai op sy rug spring, en hy pik hom aan sy nek, dan sprei die arend sy vlerke, en hy gaan so hoog as moontlik, styg hy uit, totdat die kraai nie meer kan asem kry nie, dan val hy van sy rug af. As die Satan jou in jou nek beet het, en hy hou jou op die aardse, met aardse denke, met aardse praatpatrone, met aardse beweging, met jou verlede, en jou moeilikheid, en jou stress, en al die dinge, en hy hou jou hier, is hy besig om die laaste bietjie lewe uit jou uit te druk, maar die Bybel sê, want in hom lewe ons, as ek vanavond weet, ek styg hoër, en hoër, en hoër, en hoër, ek bedink hoër dinge, ek praat hoër dinge, hoe meer ek inskakel as geestmens, wat van waar ek eintlik behoort, van waar ek eintlik sit, hoe hoër ek gaan, verloor Satan sy greep, want die Bybel sê, hy is soos 'n bliksem uit die hemel uitgeskop, en hy geval op die aarde, en hy kan nie weer by God kom nie. Die aanklaer van die broeders is uitgewerp. Hy is uitgegooi. En hoe hoër ek opstyg en u kan opstyg in ons denkpatrone, in ons gesprekspatrone, in ons spreek lewe, ons spreek oorwinning, ons spreek nuwe geleenthede, nuwe deure wat oopgaan, nuwe areenas, nuwe atmosfere, nuwe dinge, omdat ons weet, want my God maak alles nuut. En daarom wil ek jou vanaand bemoedig,
as mens, hou op met aardse patroontjies, met aardse denke, met aardse gesprekke, begin spreek, omring jou met mense wat van bo is. Dan stap jy, jy sit in jou kantoor en jy maak somme en dinge werk nie, dan stap iemand van bo af in en hy sê, moenie bekommer nie, God help jou, hy laat jou boeke klop, hy laat jou somme werk, hy is die een en jy skep moed en jy dink so en jy praat so en jy verander. You change your scene by changing your sound. Onthou wanneer ek met jou praat, praat ek met jou oor liefde, ek praat met jou uit 'n liefdevolle hart, ek wil hê jy moet uitstyg. Jy moet opstyg, jy moet jou vlerke sprei, jy moet hoër gaan. Hulle vertel van hierdie vlieënier, hy's besig om te vlieg en terwyl hy vlieg, hy is baie hoog en hy is tamelik besig en hulle sê vir hom hier's 'n rot besig om te knaag aan die drade en as die sekere drade gaan afbyt, afvreet, dan gaan hierdie vliegtuig 'n doodlanding moet maak en dit kan net astronomiese probleme veroorsaak en al wat hy vlieënier maak, hy trek die vliegtuig oop en hy gaan al hoe hoër en hoër, want hoe hoër hy gaan, kan die rot nie meer asem kry nie. Ek wil jou sê, hoe hoër jy gaan in Christus, kan die goed wat aan jou knaag en die goed wat jou drade wil opvreet, hulle kan nie meer asemhaal nie, maar jy kry die asem, want jy lewe in Christus, jy beweeg in hom, jy is in hom, en hy vat jou hoër, want jy kom van 'n hoër geboorte, van 'n hoër stand, van 'n hoër geslag, en as jy saam met hom in hemelse plekke sit, het die vyand geen vat op jou nie, hy het geen knaag aan jou nie, hy kan jou nie doodwurg nie. Kom uit gestryd, kom uit die aarde uit die aarde aard, en kom geestelike mens, kom in 'n geestelike arena, waar die gees van God jou hoër, en hoër, en hoër, en hoër vat. As jy saam met Christus opgewek is, bedink die dinge wat hoog is. Praat die dinge wat hoog is. Soek die dinge wat hoog is. Los hierdie aardse gesprekke. Los hierdie bekommernisse. Los hierdie vrese. Los hierdie goeters. Los dit. Draai jou rug op en sê, Here, ek weier om saam te praat. Ek weier om saam met die gepepel ingesluk te word in vrese en bekommernisse. Here, ek weier, want wat ek vanaand spreek is woorde van lewe, woorde van oorwinning, woorde van krag, woorde van dit word gebore uit die hart van God en die gees van God in my en die gees van God in jou vat jou na 'n hoër dimensie. Dis net die gees van die lewende God. Daarom het die kerk van Jesus nodig om sy programme te los, sy gedagtes te los en kom terug by die Heilige Gees van God, die bron van jou lewe, die bron van oorwinning, waar ons weer opnuut met die gees van die Heilige Gees van God 'n intieme verhouding het en waar die gees van God die vrye toegang het tot jou gemeente en tot jou lewe, omdat Jesus sy gees gestuur het, 'n lewendmakende gees, die gees van die waarheid, die gees van lewe en die gees van oorwinning. Dankie Jesus. Hoor my denke, my gesprekke gaan, hoe minder asem kry die negatiewe. Ek sê, hoe hoor my denke gaan, hoe hoor my gesprekke gaan, hoe minder asem kry die negatiewe. Ja, my kliënte betaal my nie. Ja, my kliënte sukkel om my te betaal. Ja, ek het swak kliënte, hulle betaal my nie, weet jy. In plaas van jy sê, dank God in Christus Jesus, hierdie kliënte sal my almal betaal. Here, U sal hulle bemagtig om my te betaal. Here, U gee vir my nuwe kliënte wat kan betaal. Here, hierdie besigheid en ek en U, Here, ons is van 'n hoër stand. Here, ons is nie van beneden. Ek dank U dat ons besigheid styg uit in heerlikheid. Here, ek weier om in te koop, in negatiewe om te verloor. Ek is meer as 'n oorwinnaar, omdat U my 'n oorwinnaar gemaak het. En daarom sal ek nie ondergaan nie, maar ek sal uitstyg, Here, hoe hoër ek gaan, hoe minder asem kry die negatiewe en ek staan in die oorwinning waarmee u my geseën het. Die Bybel sê ons het ewenwel nie die gees van die wêreld ontvang nie, maar die gees wat uit God is, wat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. Hoor mooi, ons het ewenwel nie die gees van die wêreld ontvang nie, maar ons het die gees van God ontvang, wat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. Prys die Here. Ook maar klaar. Kolossense 3:3 sê,
Want julle het mos gesterwe. En julle lewe is saam met Christus verborge in God. Mense, hierdie is die mooiste skrif wat ek vanaand vir jou kan gee. Kom ons, ek wil hê jy moet gou saam met my dink. Dink gou saam met my. Ek wil hê jy moet gou 'n prentjie skilder van wat ek nou vir jou gaan sê. Ek vat 'n beker water. Sien jy die beker water? Sien jy hom hier so, 'n beker water? Dan vat ek 'n glas en ek sit die glas binne in die beker water. En dan vat ek daai glas en ek tel hom op in die water, nou is hy vol water. Dan vat ek 'n kleiner glasie en ek sit hom binne in die glas. En ek laat sak daai glas weer binne in die beker. Nou is my lewe verborge in Christus in God. So die klein glasie word beskerm deur die groter glas. En die groter glas word beskerm deur die beker. So as iemand nou by jou wil uitkom, moet hy deur God gaan, hy moet deur Jesus gaan om by jou uit te kom. Sien jy die prentjie? Die klein glasie binne in die groot glas, binne in die beker. En die klein glasie en die groot glas en die beker is met een water deurdronge. So wanneer ek verborge is, my lewe is verborge in Christus, in God, beteken dit, as die vyand by my uitkom, dan is dit my eie denke, want ek het myself losgemaak van die Gees, ek het uit Jesus uitgekom, uit God uit, en ek is nou my eie bron, met my eie gedagtes, met my eie mening, my eie persepsie, ek wil myself probeer red, en wat ek vanavond vir jou sê, dis net daar waar jy verloor, maar as jy weer terugkom in Jesus, in God, en my lewe is verborge in Christus, in God, kan die vyand nie by my kom nie, en hy moet by God verbykom, en hy moet by Jesus verbykom, en Jesus het die werke van die duivel kom verbreek. As ek hierdie vers hier lees, elke keer as ek hierdie vers lees, dan sien ek die beker, ek sien die glas, en ek sien die klein glas, en ek sê, Here, dankie, my lewe is verborge in Jesus, in God. Halleluja. Want jylle het gesterwe in jylle lewe en jylle lewe is nie gaan nie, of sal nie, of miskien nie, jylle lewe is saam met Christus, jylle lewe is saam met Christus, verborge in God. Your life is hidden in Christ, in God. As ek hy woordkie hidden hoor, dan denk ek aan wegkruiperkie. As ek op het ek kruip so weg, dat die ou loboer met my kry my nie. Weet jy, wanneer jy wegkruip in Jesus, want in hom leef ek, in hom beweeg ek, in hom is ek. En dan sê, nou sê ek in hom verborge, my lewe is Christus, hy sê, en wanneer, hoor mooi, hy sê, wanneer Christus wat my lewe is, nou geopenbaar word, word ek saam met hom in die heerlikheid geopenbaar. When Christ, who is my life, been revealed, been disclosed, and I'm also manifested in the glorious Christ in the earth. When they see me, they see Christ. When they see Christ, they see me. Because I'm glorified. I'm sanctified. I'm consecrated. I'm predestined. I'm called. I'm blessed by the grace of God. Nou gaan ek vir die strategie gee, en dan gaan ons klaar maak. Paulus sê, ek is altyd met Kolossense 3 besig, vers 15 sê, laat die vrede van God, waartoe julle ook in een liggaam geroep is, laat die vrede van God, waartoe julle geroep is in een liggaam, in julle harte heers en wees dankbaar. Weet jy, in die corona oomblikke, in die COVID, hy sê, laat die vrede van God, wat julle geroep in julle gaan in julle harte heers en wees dankbaar. Wat moet in my hart heers? Die vrede van God, hoekom? Hy is die vredevors, hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader en die vors van vrede of die vredevors. En wanneer die vors van vrede my lewe, wanneer my lewe verborge is in die prins van vrede, in God, laat dit heers in my hart en wees dankbaar. Goed. Nommer 2, vers 16. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid.
So laat die vrede in jou hart heers. Laat die woord van God ryklik in jou woon. Mense, toe Jesus op aarde is en Satan sê vir hom, daar staan geskrywe, toe sê Jesus, maar daar staan ook geskrywe. Jy kan alleenlik die profesie verstaan as jy God se woord verstaan. Jy kan alleenlik die woord spreek as jy die woord in jou hart het. En Christus is die woord. En ek is in die woord. En wanneer ek in die spieël die woord myself sien, dan sien ek my oorwinning. Ek sien sy heerlikheid en ek sien sy vrede. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. En dan sê dit is dan die derde ene. Kolossense 3 vers 17. Hy sê en wat julle ook al doen in woord of in daad, doen alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Alles wat jy doen, wat jy sê, jou projeksies, jou besluite, doen alles in die naam van die Here. Woord en in daad. Die woord wat jy spreek, die dade wat jy doen, doen alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. So nou begin ek, ek is in God, ek is in Jesus, verborgen in God. En wat ek nou doen, doen ek in die naam van Jesus en ek gee deur hom eer aan God. Ek so kind van die Here, gelowige, Christen, wedergeborene, ek wil jou vanaand hoor vat. Ek wil jou vra vanaand om die woord van God in jou hart te bære. Gaan dink oor die woord. Gaan mediteer op die woord. God sê vir Josia, hy sê hierdie woord mag uit jou mond uit die wyk nie. Bepeins dit, oordink dit, mediteer op die woord. Dag vir nag. Hoe mediteer ek op God se woord? Ek spreek die woord, ek spreek die woord, ek spreek die woord, ek spreek die woord wat ek in my hart gebær. So ek nooi jou vanaand, laat die vrede van God in julle harte heers, laat die woord van God ryklik in jou woon in alle wysheid, en wat jy ook al doen in woord en in daad, doen alles in die naam van die Here. Hoe kan jy vanaand vir my sê, in die naam van die Here, ek gaan my werk verloor? In die naam van die Here, ons lewe in 'n slegte tyd, waar daar nie werk is vir mense nie. In die naam van die Here sal ek seker nooit 'n beter werk en 'n groter salaris kry nie. In die naam van die Here sal ek seker maar nee, ek wil jou sê, jy praat die grootste klomp tjol. As jy dit praat, praat jy aarde aards. Jy kyk na aardse dinge, jy word deur jou emosies, en jy word deur jou vyf sintuie, word jy beheer. Terwyl die gees van God is bokant hierdie dinge. Die gees van God is die gees van waarheid, is die gees van lewe, is die gees van openbaring. Die gees van God vat jou na hoër plekke, na beter plekke. Dit vat jou in die teenwoordigheid van God, jy is verborgen, in Jesus, in God, en as jy sit in hemelse plekke, dan kyk jy van bo af neer op jou omstandigheid, maar as jy aarde is, dan kyk jy op na God vir hulp. Dan wil ek vanaand vir jou sê, as jy opkyk, dan kyk jy God mis, want hy woont binne in jou. So as jy dink, hy is daar, ek sê vir jou, jy kyk mis, hy sê, as jy my woord bewaar, sal die Vader jou lief hê, en ek sal jou lief hê, en ons sal in jou kom woning maak. So ek wil jou vanaand aanmoedig, as jy opkyk, sê jy vir my, jy is nog nie, jy weet nog nie, God woon in jou nie, jy weet nie, jy het die tempel, die woonplek, en dat God die Vader, Jesus, die Heilige Gees in jou kom woon het nie. Jou lichaam is die tempel, die woonplek van die Heilige Gees, dis waar God vanaand is. Hy is die God van ver die nabij, hy is nabij jou, is die woord in jou hart en in jou mond. Die woord is vlees geword en onder ons kom woon. Nou woon hy nie meer onder ons, hy woon nou in ons. Loof die Here. So, ek bemoedig jou vanaand. As jy saam met Christus gesterf het en saam opgewek is, soek die dinge daarbo, bedink die dinge daarbo, wat jy doen in woord en in daad, want jou denke word later in jou aksies. Jou denke word later in jou dade. En jou dade word vooraf gegaan deur jou woorde. Ja, Christo, jy weet, hulle het ons salarisse gesny. Christo, jy weet, hulle het dit gedoen en dat gedoen. Weet jy, in hierdie moeilike tyd,
in hierdie moeilike tyd, het ek vir die Here elke dag gesê, Here, ek gee nie om wat die inkomste van die gemeente is. Die gemeente is nie my bron nie, U is my bron. En as ek vanaand vir jou moet getuig van wat die Here vir my gedoen het, hoe die Here vir my en my gesin onderneem het, dan gaan jy dink ek breek. Maar ek kan my breek met my God, want hy is goed. Maar my oog is op Jesus, nie op myself nie, want ek kan myself nie, ek kan nie vir myself sorg nie, maar God sorg vir my en my huis. Want die Here het vir my het verantwoordelikheid vir my geneem, en ek behoort aan myself, ek behoort aan hom, so ook jy. Ek wil jou vanaand sê, kom op die plek waar jy vir jouself, daai man in die spieël, daai vrou in die spieël sê, hoor ek is nie van benede nie, ek is van bo. En ek dink en hoe ek gaan, hoe minder asem kry die negatiewe, hoe minder lewe is dan die negatiewe, want ek lewe 'n hoër lewe in Christus Jesus. Ek nooi jou vanaand, gelowige mens, moenie glo wat jy sien nie, moenie glo wat jy hoor nie, maar glo en sien wat God se gees en sy woord vir jou openbaar. Kom ons bid saam. Vader, dankie vanaand vir u woord. Dankie vir u guns. Dankie vir 'n nuwe lewe. Prins van vrede, ek vra vanaand kom woon ryklik in die harte van u kinders. Snooi u vanaand, Here, die vrede van God heers in ons harte en ons gee dank aan die Here. Dis dankbaar elke dag, Here, vir dit, want Here, want dis die wil van God dat ons in alles dankbaar moet wees. Bid vanaand, Here, dat die woord van God ryklik, dat ons meer tyd met die Bybel sal spandeer, meer tyd om verse te lees en te lees, en wat ek insit sal weer na vore kom. Bid vanaand, Here, ek praat die aarde aards nie. Here, as mense wat glo, ons het alles verloor, alles is verby, dis ek nie, Here, in Christus kan ek niks verloor nie, niemand sal van my steel nie, niks van my sal weggaan nie, Here, want u sê elke wapen wat teen my gesmee word, sal niks uitrig nie, Here, en daarom eer ek u vir u woord in die waarheid, en ek bely dit, ek spreek dit vanaand oor u kinders, oor u gesin, oor die familie van Christus, ons sit in hemelse plekke, Here, nuwe gesprekke, nuwe denke, oorwinning en vrede in Christus Jesus ons Heer. Ek bid vanaand, Here, Heilige Gees, maak hierdie letter lewendig in ons harte, Here, dat ons in die volheid van die heerlikheid van God sal loop. Dankie vanaand vir die woord, dankie vir u guns, dankie vir u genade. Ek bid dit met soveel dankbaarheid, want u is die God van lewe en oorwinning, in Jesus naam. Ek seën nou elke man en vrou, elke huisgesin, elke familie, Here, glo dat Jesus die seun van God is. Ek bid dit vanaand met groot oorwinning in Jesus naam en dankbaarheid. Amen, amen en amen. Vrede, God bless you. Amen. Reis op.